2 Johannes 1 vers 3 sê: Genade, barmhartigheid, vrede sal met julle wees van God die Vader en van die Here Jesus Christus, die Seun van die Vader, in waarheid en liefde. God is die meester van onverdiende gawes. Genade en barmhartigheid is twee van sy bestes. Ons kan dieselfde gawes aan ander gee. Terwyl ons nog sondaars was, het God sy liefde gedemonstreer deur Jesus te stuur om vir ons te sterf. Sy genade het ons gegee wat ons glad nie verdien het nie. Hy aanvaar ons net soos ons is, want hy weet wat ons in hom kan word. God het die goddelike reg om ons te oordeel vir al ons oortredings. Hy bied ons eerder genade. Elke oggend is sy genade en liefdevolle goedheid vars en nuut vir ons. Hy gee ons nie die oordeel wat ons eintlik verdien nie. Watter onverdiende gawes is genade en barmhartigheid tog nie in hierdie wrede en kritiese wêreld. In plaas daarvan om toe te laat dat onvolmaakhede en irritasies mure bou, kan ons die gaping met sy genade en barmhartigheid oorbrug. Omdat God ons aanvaar het in die toestand waarin ons was, kan ons ook mense aanvaar net soos wat hulle is, met genade en geloof in 'n God wat 'n beter toekoms vir hulle het. Kom ons kies om nie te oordeel en te veroordeel nie, omdat God ons genade en deernis gegee het. Kom ons kies om genadegewers, barmhartigheidssaaiers te wees. Hier lê die geheim van vrede op aarde en goeie wil vir alle mense. Here, baie dankie vir die genade en die barmhartigheid wat U so mildelik en so vrylik aan ons gee. Help ons, Here, om in hierdie seisoen presies dieselfde aan ander mense te bewys. Ons loof U, ons prys U en ons eer U in Jesus se naam. Amen.